Hallo, hallo. Ja nee. Daar so vir jare van droom oor die hoe later hoe kwaader vertoning gaan ons uiteindelik die vertoning aan die gang kry. Nou, ek gaan nie nou gitaar speel nie. Ek hou hom net vir julle so om te beduie en bietjie lus te maak. Wat behels so tipe ding nou die hoe later hoe kwaader vertoning en waar kom ons vandaan? Nou dis eintlik eenvoudig die band se naam is mos nou die Krankzinnige Kapaters. Kapaters. En dis hoe dit begin het by die hoe later hoe kwaader want dit rym ons nou met Kapater. So en ons het altyd gesê ons wil weet begin om liggies en jy vat hom stadig en dan raak hy nou al hoe meer jy weet lewendiger en snaakser en nou ja, of ons by daai punt gekom weet ons nou nie, maar dit gaan in elk geval die hoe later hoe kwaader vertoning wees want elke ding gaan snaakser wees as die vorige een. So die plan is om bietjie vir julle in hierdie kanaal al die DKBK treffers of treffers nuttelose songs te kom speel om tussenin grappies te vertel om 'n bietjie weet die ligte kant van die lewe te kom meedeel om stories te vertel. Stories, DKBK stories, bekende stories wat julle miskien al op YouTube gehoor het. Dawid se eie stories uit sy eie lewe, goed wat met mense gebeur het. Ja. So en natuurlik Kon se stories ook. Want Kon se storie het baie stories. So daar gaan 'n klomp goed opkom. So as te veel om oor te praat, so dis net 'n inleidende videoetjie. Hou maar dop, hou maar dop. Hier kom 'n ding, hier kom 'n ding. Hier kom 'n ding, hier kom hy nou. Kry 'n lyf om vas te hou. Right, ons eers hierdie ouetjie neersit. Ons is nou eers klaar met die inleiding of die ja, noem dit nou maar die inleiding. Amper sê ek nou die Engels woord. Nee, dit gaan nie werk nie. Right, hoop julle geniet hom en ek hoop julle sien saam uit na die hoe later hoe kwaader vertoning. Nie show nie, dis Engels. Vertoning, vertoning.